Hallo julle, kom ons kyk wat ons vir natuurwetenskappe en tegnologie vandag gaan doen. Nou vandag gesels ons 'n bietjie oor die aarde en die ruimte. Nou kom ons kyk na 'n paar nuwe woordjies. 'N Planeet is 'n groot voorwerp wat om 'n ster beweeg. Daar is 'n voorbeeld van 'n planeet. Sterre is voorwerpe in die ruimte wat hulle eie lig afgee. 'N Ster is 'n groot bol warm gas. Son is 'n baie helder ster wat lig en hitte aan die aarde voorsien. Ruimte is oneindige duisternis buite die aarde se atmosfeer. Maan is 'n koue ronde voorwerp wat altyd om die aarde beweeg. Die aarde is 'n planeet in die ruimte. 'N Planeet is 'n groot voorwerp wat om 'n ster beweeg. Ons son is 'n ster. Die aarde is 'n planeet van die son. Met ander woorde, die aarde beweeg altyd om die son. Nou die son het 8 planete waarvan die aarde een is. Nou die son en sy 8 planete is in die ruimte. En die ruimte is soos 'n oneindige donkerte wat bo kan die aarde se kombers of atmosfeer is. En in die ruimte is daar baie ander voorwerpe en ook gasse en stof. Nou ruimtevaarders is mense wat met ruimteskepe in die aarde se ruimte reis. Daar's 'n ruimtevaardiger en daar is 'n ruimteskip wat in die ruimte besig is om te vlieg. Nou van die aarde kan ons die son, maan en die sterre sien. Nou, die son is 'n helder ster en ons sien die son in die dag wanneer die helfte van die aarde in die son se rigting gedraai is. Die maan is die naaste voorwerp aan die aarde in die ruimte. Die maan is koud en donker, maar kry sy hitte van die son. En wanneer ons 'n helder maan sien, sien ons eintlik die lig van die son wat op die maan weerkaats. Nou daar is miljoene sterre in die ruimte. Ons kan net party van hulle as klein liggies sien omdat hulle so ver is. Nou sterre skyn die hele tyd, maar in die dag kan ons hulle nie sien nie omdat die son te helder skyn. Aktiwiteit 5. Gebruik die inligting in hierdie eenheid om jou te help om elke sin te voltooi. Die son is 'n baie helder ster wat lig en hitte aan die aarde voorsien. Die aarde is 'n planeet van die son. Die maan is 'n koue ronde voorwerp wat altyd om die aarde beweeg. En 'n planeet is 'n groot voorwerp wat om 'n ster beweeg. Reg, en hier is maar net 'n voorbeeld om jou te wys hoe die son werk. So die son is soos die lig van die flits. Dit skyn op die een gedeelte van die aarde en die ander gedeelte van die aarde is donker. Dit is dus dan nag daar. Reg, so al wat jy moet onthou is dat die een helfte van die aarde kan die son op een slag sien. En dit is al vir vandag se lesie.